Daar kom die fonds. Pragtige spel daar. En dit, ja, dis die eerste punte aan die kant van Paarl Gimnasium. En natuurlik die fonds van die seisoen, Marcus Miller. Hy is in die middel deur, pragtige skop hier van die 5 meter van die kantlyn af. Paarl Gimnasium 7, Boland Landbou 0. Boyse wat rondkyk. Pragtige spel. Oh, dis nog 'n 3. En hy druk hom sodat hulle kan nommers kry op die verdediging. Dit gaan nou baie moeilik wees vir Boland Landbou. Sterk stewige skram aan die kant van Gimnasium uit na Koen. Koen gee na Marcus Miller. Miller na die heel agter Badenhorst. Hy gee hom uit na die regtervleuel. David Kleinhans, Johan Kleinhans. En Marcus Miller, hy gaan sy krag tentoonstel. En hy gaan basies oorstap vir daardie 5-punter. Ja nee, die senter van Terlian, dis tussen die pale deur. As hulle begin met daardie hardloopstyl van hulle. Maar ons kyk wat maak Merkler met hierdie ene. Die vlaas skiet omhoog en die teller wat aanskuif. Met nog 2 punte wat bykom, dis 33 punte aan die kant van Gimnasium en soos jy vroeër genoem het, Leon. Momentum probeer keer, maak dit baie moeilik. Ja, Marcus Miller in die middelsenter. Dele in jou lyf wat styf trek waarvan jy nie geweet het nie. Maar die seuns werk ongelooflik hard en mens kan sien hoe dit deurkom op... Ja nee, dis tussen die pale die en die vlaar omhoog skiet en die teller wat aanskuif. Dis die plaasvervangers daar aan die kant van Gimnasium. En weer 'n rolmaalbeweging aan stapel gestuur. Weer teruggespeel, Marcus Miller. En is dit sy derde 3, Leon? Wat hy daar oor gaan. 'n Driekans van 3 van Marcus Miller vanmiddag. So nog so 7 minute oor in hierdie wedstryd. Marcus Miller wat weer sy eie 3 vir 5, 'n ongelooflike wedstryd wat die man het vandag.